Goeiemôre geloofsgemeenskap van Montana. Mag julle hierdie week 'n besonderse week hê. Een van die dinge wat in hierdie afgelope tyd nogal vir ons hier in ons omgewing skielik op ons voorstoep gekom het, is as iemand jou skakel en sê ek het positief getoets en ek moet 14 dae in self-isolasie gaan. Dit klink sommer net skielik vir almal net baie sleg en ons geskok en ons vra baie keer die vraag, wat nou, hoe moet ek optree, wat moet ek maak? Kom ons gesels hierdie week oor liefde, oor liefde vir mekaar en oor hoe om mekaar in 'n moeilike tyd soos hierdie te ondersteun. En die kern van ons gedagtelyn kom uit Johannes 13 vers 34 tot 35. Jesus is aan die woord en dan sê hy, ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle disippels van my is. In Johannes 13, as hierdie gedeelte gesê word aan die einde van die hoofstuk byna, dan is dit eintlik nie so vreemd vir die disippels om dit te hoor nie. Die hoofstuk begin met die voetewassing, waar Jesus die disippels se voete was. En as dit gebeur, dan moet ons weet, Jesus gaan kniel by die voete van hierdie disippels, en hy was hulle voete, soos wat 'n slaaf in daardie tyd sou doen, en hierdie slaaf mag nie 'n Jood gewees het nie. En dit was 'n redelike vernederende tipe iets om te doen. En eintlik met verbasing, as 'n mens die verhaal in Johannes lees, dan doen die disippels niks nie. Hulle is amper te geskok. Dis wanneer Petrus begin praat dat hulle so half tot verhaal kom oor wat nou eintlik hier gebeur. Jesus breek al die sosiale reëls wanneer hy dit doen. Maar ons is nou in 'n tyd waar ons eintlik sekere sosiale reëls moet nakom, soos afstand. Die verhaal in die Bybel oor liefde op baie plekke, vanuit die Ou Testament, Nuwe Testament, oral, wil altyd iets vertel van dat ek ook iets moet prysgee om regtig te wys dat ek liefhet. Interessant hoe die vroeë kerk daar in die jare 165 na Christus, 251 na Christus, hoe hulle nogal hierdie gebod van Jesus nagekom het. Daar word vertel dat daar twee ernstige, hoogs aansteeklike pla in die Romeinse Ryk, onderskeidelik in hierdie twee jare, 165 na Christus en 251 na Christus, die mense getref het. En elke keer het ongeveer 1/3 van die Ryk se inwoners omgekom. Nou, die praktyk van die Romeine was om hulle siekes sommer op straat uit te sit, om die risiko van aansteeklikheid te verminder. Party het die berge ingevlug om daar te gaan bly, dis hoe hulle self geïsoleer het. En interessant hoe party van hierdie mense sommer net so gelos is om dood te gaan. Die sosioloog Rodney Stark, hy vertel dat die Christene se reaksie hierop eintlik anders was. Hulle het die siekes bly versorg en hulle het selfs die agtergelate verwerpte Romeine op die straat opgetel, ingeneem en hulle versorg. Nou ja, dit het tot baie van die Christene se dood gelei, dit sê die geskiedenis ook, maar hulle het met vreugde die leed van ander gedra. So as ons begin by net die gedeelte in Johannes 13, waar Jesus die disippels se voete was, dan begin ons by dienskarakter van Christenskap. Dan begin ons te praat oor liefde wat ergens sigbaar moet en kan word. En ons gaan hierdie week hier en daar by dit uitkom. Miskien iets vir oggend om net vir mekaar te sê, ons moet eerstens in jou hart, in jou gedagtes, in jou wese, jouself vereenselwig daarmee, dat ons mekaar moet lief hê. Hoe dit lyk in hierdie tyd? Ja, kom ons gesels hierdie week.
daaroor. Kom ons bid saam. Here onsse God, om lief te hê is maklik as dit jou eie mense is of sommer naby jou in jou eie huis is. Om lief te hê as dit buitekant jou deur is, buitekant jou hek is of selfs buitekant die grense van wat jy vir jouself gestel het, is minder maklik. Nou vanmôre wil ons kom net vir u vra, Here, al wat u vandag vir ons moet help doen is om iets te verstaan van dat ons dit moet aanvaar, dat ons mekaar so lief moet hê. Dat ons moet aanvaar dat dit wat u gedoen het vir ons wil sê, maar ons gaan ergens kreatief en besonders moet dink oor wat liefde en lief hê en omgee in 'n tyd soos hierdie beteken. Mag u vir ons in hierdie week leiding gee, voor ons uitloop, en ons help om dit beter te verstaan. Ons bid dit in u naam, naam van ons Here Jesus Christus. Amen.